Weer van die kerk, veldblomme. Hierdie is 'n keur van gedigte geskryf deur Peer van die Kerk, gelees deur Margaret Bennett. Kosmosse dring met vroeë herfs angstig deur die ander somerblomme, soekend na die son se knypskyn, vol belofte knoppe na baie reën. Onkruid, sê vele, verlep te vinnig en te veel. Mors, sê ander, vir my echter is hulle in seën. Laat my aan jou dink, al die helder kleure en geure, wat jy so stil om jou vrou wees aantrek, jy is 'n groot bos kosmosblomme, sonder dat jy iets sê. Sonder dat jy dit opdring, groei jy orals in my met min. Is jy vir my hele mens wees en wese, in kosmos bos, vol seën. Hierdie gedig se naam was Kosmos Reën. Blomme. Verleef voel ek elke môre as ek die vir jou wil gee. My woorde en gedagtes met hulle in my hande voor jou staan. Ek kan eintlik niks meer sê as wat hierdie blomme so sonder woorde met hul prag en praal in die hart wil lê. Soals sonder 'n woord. Soals sonder 'n woord, so asof hulle als weet en ook als verstaan, as ek met hulle in my hande, voor jou, stilte, staan. Oorvol skink, ja, as jy na my dak kyk, sal jy sien die grys hare begin deurkruip. Ek het ook eens, dalk net so, effe, voor jou, jonk en selfs sprankelend gelyk, maar nou ja, kom ons blabeer maar vir vadertyd. Maar dit is oor die blomme wat ek wil skryf. Die plate en plate daarvan. Laat my aan tydloosheid dink, elke blom in hulde blyk vir die oomblikke wat ek aan jou dink. En jy my gedagtes met jou mens wees vol en voller en oorvol skink. Ek het 'n prentjie van jou gemaak met die blomme wat so bos groei tussen die rankrose. Hulle het uitgestaan, was mooier as die blommende rose en als wat so dankbaar is. Als wat so milddadig in die reën groei, was hierdie blou, die blou van jou. Ek het als een fout gemaak, als soos wat ek dink en is, als gewoon geteken, soos wat dit geval het, het ek jou daarmee beklee, jou daarin omvou, als soos wat ek jou en als onthou. En in my gedagtes soveel keer net eenvoudig oopvou. Die gedig se naam is Oopvou. Te min. So loop mense pad, dat jy jou te min agterkom as die beste wat jy het, die beste van jouself, dit wat jy kan gee, nog steeds te min is. Gelukkig is daar blommeruikers, is daar klein dingetjies wat jy kan gee om te probeer sê, kan jy my tekorte vergeef? Maar so loop mense pad,
met die beste wat jy probeer gee, as jy jou siel oopmaak en jou hartse vensters kon skoon was. Mag jy nog steeds vind, jy te min om genoeg te wees. Jy het te min om te gee. Hierdie gedig se naam is Te Min. U het geluister na Veldblomme, 'n keur van gedigte geskryf deur Peer van die Kerk, gelees deur Margaret Bennett.